Kom ons toets 'n bietjie jou kennis oor hoë bloeddruk. Ek gaan vra waar of onwaar en jy gaan my laat weet aan die einde hoeveel jy reg gekry het. Kom ons begin. Hoë bloeddruk het dikwels nie simptome nie. Waar of onwaar? Dis waar. Hoë bloeddruk staan bekend as die stille moordenaar omdat jy heeltemal normaal kan voel maar gevaarlike hoë bloeddruk kan hê. Hoë bloeddruk is gewoonlik net by ouer mense te sien. Waar of onwaar? Dis onwaar. Jong mense kry ook hoë bloeddruk. Goed soos 'n slegte dieet, oorgewig wees, 'n gebrek aan oefening en rook kan als bydra. En die beste van alles, jy sal dit nie eers weet tensy jy dit toets nie. As jy een hoë bloeddrukmeterlesing kry, beteken dit jy het hipertensie. Waar of onwaar? Dis onwaar. Een hoë bloeddrukmeterlesing beteken nie jy het hoë bloeddruk nie. Jou bloeddruk wissel deur die dag. Jou bloeddrukmeterlesing kan dalk hoog wees omdat jy kort voor die toets gestap het, koffie gedrink het, onlangs geëet het of dalk gestres is. Sommige mense se bloeddruk styg net omdat hulle by die dokter is. Jou dokter sal 2 of 3 metings op verskillende dae en tye neem om seker te maak jou bloeddruk is konstant hoog. Ek kan ophou om my bloeddruk te meet wanneer ek my medikasie neem. Waar of onwaar? Dis onwaar. Medikasie help om jou bloeddruk te beheer, maar dit beteken nie jy kan ophou om jou bloeddruk te meet nie. 'n Algemene riglyn is om die eerste paar weke na die aanvang van jou medikasie jou bloeddruk 1 tot 2 keer per week te neem om te kyk hoe jou liggaam daarop reageer. As jou bloeddruk stabiel is, is 1 keer per week gewoonlik voldoende. Jou dokter sal vir jou meer spesifieke riglyne kan gee. So hoe het jy gedoen? Laat weet my in die kommentaarafdeling hoeveel het jy reg gekry.